Een hartelijke welkom aan jou wat weer kyk en luister. Ons vorige drie reeks het ons so aangeraak van wat hou jou terug, wat veroorsaak dat jy nie in volle oorwinning kan leef nie, en dat jy vry is en gelukkig kan wees nie. Kom ons kyk bietjie na die punte waaraan ons nou direk mee gaan aanraak en mee gaan werk. En dit is erfsondes en vloeke. Baie mense glo nie daaraan nie. En sê, ja, maar Jesus het klaar betaal vir dit. Dit is so, wanneer jy dit bely het, afgesnyd, is dit regtig so. Het hy dit afgesny, maar daar is baie mense wat onkundig is op hierdie gebied en nie presies weet hoe dit werk nie. Baie mense sê ook, Jesus het die wette kom vervang. Dit is so, daar is twee stelle wette, die ceremoniële wette en dan die 10 gebooie. Die 10 gebooie staan steeds en uit tot in Openbaring. Want waaraan meet ons andersins ons sonde? Jesus praat baie van die gebooie in die Nuwe Testament ook. En hy sê ook, hy het dit nie kom laat wegval of laat vervang nie. Inteendeel, dis eindelijk bekragtig. Want anders waaraan meet ons sonde? Dan kan ons net sowel moord pleeg, ons kan steel en egbreek en allerlei dinge. Die 10 gebooie is die maatstaf waaraan ons meet. En dit is hoekom hy ook sê, besoek die kinders aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. Kom ons kyk bietjie rondom erfsondes en vloeke. Ons behandel dit net so liggies. Hoe weet jy wanneer dit iewers in jou lewe toch in 'n mate krag dra? Die eerste punt, is jy 'n gereelde kerkganger en probeer jou bes, maar al jou pogings is te vergeefs. Jy sukkel net om regtig die mas op te kom. Die tweede punt, jy kom nooit op 'n plek van sukses en oorwinning nie. Jy ervaar byvoorbeeld baie keer 'n tekort aan finansies, bly jou werk verloor, of jy is net dat jy groot sukses maak, en dan is daar terugslag. Die derde punt, jy moet gewoonlik toekyk, hoe dat jou kinders en geliefdes, hulle rug op jou draai, en 'n pad van selfvernietiging stap ook. Die vierde punt, jy groei geestelik, tot op 'n punt, en dan stagneer jy. Die vyfde punt, jou geestelike lewe is die een dag warm en dan na ruk koel dit weer af. Nog 'n punt, jy ervaar nie oorwinning nie en lewe van een siekte tot die volgende ramp. Nog 'n punt, jou familie sukkel met geesiektes, selfmoord, alkoholisme, egskeidings, bloedskande, armoede, dwelms en ander ewels. Nog 'n punt, jy het gewoonlik ook goddelose sielsbande, soos byvoorbeeld negatiewe vriendskappe. Ons kry dit alles in die woord. Wanneer ons meer tyd het, kan ek hierdie meer deurgee. Betrokkenheid by dwaalgroepe, buite egtelike seks. Negatiewe sielsbande kom baie keer ook deur molestering en verkrachting. En dan ook, soos ons genoem het, voor en buite egtelike seks. Hierdie is net kortpunte waaraan ons vlugtig raak. En daar is skrif om dit te staaf ook. Wat is vandag in jou lewe wat jou mismoedig maak? Wat is dit waaroor jy al vir so 'n lang periode oorbid en net nie volle oorwinning kan behaal in sekere en oorsekere situasies in jou lewe nie? Ons het 'n reeks wat gaan volg. Jy is welkom om die e-pos wat op die skerm verskyn, my te e-pos. Ons bied gereeld kursusse aan vir mense om waarlik vry te kom. En glo vir my,
Mense kom waarlik vry, tydens hierdie aanbiedinge en kursus. Geseend is jy wat 'n erns wil maak met jou lewe om vry te kom. Tot 'n volgende keer. Geniet die dag.